As jy was fantasties beloofde land. Mielie FM wat so 'n bietjie kuier hier by die Langenhovenpark Mark. So 'n koue windjie wat hier deurwaai, maar ek het net die persoon gekry om te help daarmee, Lana van die Koffiekraal. Lana, baie goeienaand. Welkom by Mielie FM. Baie dankie. Lana, vertel vir ons daar by die Koffiekraal, wat kan die luisteraars kom kyk daar? Wel, meestal pannekoek, baie lekker pannekoek as ek nou my eie horing kan blaas. Natuurlik koffie, dis in die naam. Dan baie lekker soetgoed vir die kindertjies, slush puppies, roomys, eintlik enigiets waaraan jy kan dink wat kinders sal van hou en natuurlik vriendelike gesigte. Is julle elke Saterdag ook hierso of? Ja, ons het 'n permanente stalletjie, ons is elke Saterdag hierso. Meestal dieselfde mense ook, so ons ken ook al ons kliënte en hulle ken ons, so ja, ons is permanent hierso. Nou luisteraar wat nog nie hier was nie, as hy draai kom maak bietjie later hier by die Langenhovenpark Mark, waar kry hy vir julle? By stalletjie 500. By stalletjie 500. Dis Koffiekraal. Vra vir Lana, sy gaan spesiaal vir jou koffie maak en 'n paar van daai pannekoeke van haar. Lana, ek hoop julle het 'n fantastiese aand verder. Baie dankie, julle ook. En hierdie res van jou aand. Dankie.